Ek het groot geword in die Oos-Kaap en my ouers bly dan nou nog op Uitenhage. En ek is gewoond aan om met 'n kar te ry van Kaapstad na Port Elizabeth, maar ek het 'n slag die Premier Class trein gevat van Shosholoza Meyl. Good afternoon, ladies and gentlemen. Shosholoza Meyl welcomes you to the Premier Class. My name's William Wentworth. I'm your train manager and I'm traveling in coach number 3H if you need me at any stage. Die trein doen op die oomblik 4 verskillende roetes, van Johannesburg Kaapstad, Johannesburg Durban, Johannesburg Hoedspruit en Kaapstad Port Elizabeth. En dis 'n 25 uur treinrit tussen Kaapstad en Port Elizabeth. Wat die Premier Class nogal besonder maak is dat dit 'n luukse trein is wat jou kaartjie is skaars 'n paar honderd rand meer as 'n vliegtuigkaartjie, maar jy kan regtig in styl reis en lekker eet en ontspan. Compartment you find gowns, towels, slippers and amenities. You're more than welcome to the slippers as a souvenir, but the gowns and the towels remain the property of the Premier Class. Het is regtig 'n pragtige roete. Wat ek veral geniet het van die Premier Class ervaring was dat dit nie soos 'n passasiersskip is byvoorbeeld waar jy die hele tyd amper half gedwing voel om 'n klomp aktiwiteite te doen nie. Jy kan eintlik net regtig terugsit en ontspan en die landskap bewonder. En 'n landskap, al is dit 'n bekende een soos die een tussen Kaapstad en Port Elizabeth, is net 'n heel ander ervaring om dit vanuit 'n trein se venster te kan aanskou en te geniet. Jy spook hier so 'n bietjie van 'n voyeur, jy weet, party van die huisies is baie naby aan die spoorlyn, partymal soos 'n dorp of 'n siding na binnekom. So daar kan mens selfs tot in mense se agterplase inkyk. Vir my was die hoogtepunt van die rit toe ons deur die Tooiwaterpoort tussen Oudtshoorn en Willowmore gery het. Dit het my baie aan Meiringspoort laat dink waar die heuwels so of ooie toevou, maar anders as Meiringspoort waar jy met 'n motor kan deurry, is dit so smal dat dit net 'n trein deur hierdie nou poort kan gaan. Vir iemand wat nie sommer die blou trein of Rovos Rail kan bekostig nie, was Premier Class regtig 'n bekostigbare en 'n baie spesiale ervaring. Ek kan dit regtig vir almal aanbeveel en ek gaan binnekort weer een van die roetes aandoen.